nooi om saam met my te blaai vanmôre na die evangelie volgens Johannes. Die evangelie volgens Johannes. Ons gaan daar lees in hoofstuk 1, Johannes hoofstuk 1, die eerste paar verse. 'N Nuwe jaar wat voor lê, my broeder en suster, 'n nuwe onbekende jaar. Vir ons is dit onbekend. Ons weet nie eers wat die volgende paar uur inhou nie, wat nog van die jaar wat voor lê. En as die mens na al die dinge, al die skommelinge in die wêreld kyk, dan lyk dit maar na 'n baie donker prentjie van wat voor lê. En ook as ons na die woord van die Here kyk, wat die Here vir ons sê, in die laaste dae sal daar swaar tye kom. Maar ons het 'n hoop waarna ons kan vashou. Vanmôre glo ek wil die Here ons bemoedig. Daarom kom ons lees saam Johannes hoofstuk 1 vanaf vers 1. In die begin was die woord. En die woord was by God. En die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Net tot sover my teksvers vers 5 en die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Broeders en susters, as ons vanmôre dink aan duisternis. Daar's baie definisies vir duisternis. Sekere van die mees algemene definisies vir duisternis uit 'n wetenskaplike hoek is doeteenvoudig die volgende: dat duisternis is nie eintlik iets konkreets nie, dit is maar die afwesigheid van lig. Maar weet jy, as ons na die Bybel kyk, my broeder en suster, veral in hierdie gedeelte en in die Nuwe Testament, wanneer die Bybel praat van duisternis, word daar dinge aan duisternis toegeskryf wat jy nie aan 'n abstrakte konsep kan toeskryf nie. Onder andere het jy opgelet in hierdie gedeelte, wat sê hy? Die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. So die duisternis in ons konteks is iets wat die vermoë het om jou te kan oorweldig, om jou te kan oorwin, om jou te kan oorkom, om jou te oorweldig. En ek weet nie wie van u, my broeder en suster, het al ooit in 'n plek in jou lewe gesit waar jy jouself in 'n diep donker gat, dis mos hoe ons praat, my broeder en suster, baie maal dalk 'n diep donker gat van depressie, en dit voel vir jou tasbaar dat die duisternis oorweldig jou. As ons sien wat in ons land en in die wêreld aangaan, as ons sien wat in ons eie persoonlike lewens op hierdie oomblik baie maal aangaan, wat 'n donker wolk hang oor baie van ons se koppe wat ons werke aanbetref, en al hierdie dinge, en dit voel vir ons, die duisternis oorweldig ons. En dan gebruik die Bybel op ander plek, ek dink is aan 1 Johannes 5 vers 19, dan sê hy dat die hele wêreld is in die mag van die bose. En as die Nuwe Testament van duisternis praat, kan jy daar skryf, duisternis is gelyk aan bose. Een van die definisies daarvan. Want ja, smart, pyn, ellende, krisis. As die donker wolke begin saampak en dit voel vir jou die lewe raak te veel, voel dit vir jou, die duisternis het my oorweldig. En dan het hierdie duisternis die vermoë om alle lewensenergie en selfs die lewe uit jou uit te tap. Maar is daar 'n duisternis, my broeder en suster, wat groter is as die duisternis wat van binne kom? Want weet jy, as ons het nou gepraat oor die duisternis so kortliks in my inleiding, want dis, ek wil nie vanmôre net praat oor duisternis, ek wil by die lig kom. Maar weet jy, my broeder en suster, is maklik om te praat van die duisternis wat van buite kom. Maar weet jy, die grootste duisternis is dit wat van binne kom. Is die sondige natuur. Is daar enigiets in ons lewens wat die lewe, veral jou geestelike lewe, so vinnig doodmaak soos die duisternis van sonde? Nou lê vir ons in hierdie jaar 'n onbekende toekoms voor. Baie van ons voel ons sit in 'n diep donker gat. Baie van ons weet nie wat die toekoms inhou nie. Maar vanmôre wil ek vir jou 'n boodskap bring. En my tema is die volgende: verruil jou duisternis vir die lig. Verruil jou duisternis vir die lig. Weet jy, my broeder en suster, vanaf die sondeval tot en met vandag is hierdie wêreld
uitverkoop aan duisternis, in die mag van die bose. Maar weet jy, toe hierdie wêreld op sy donkerste was, het daar 'n lig deurgebreek. En het ons vanmôre gelees vers 5, en die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. My eerste punt vanmôre is, my broeder en suster, is daar is 'n lig wat skyn. So baie maal in hierdie lewe gryp ons na liggies wat hier en daar skyn, net om agter te kom dat die hulp wat ons baie maal kry is van tydelike aard. So baie maal gryp ons na elke liewe antwoord wat ons dink die antwoord dalk op ons krisis sal wees. En ons praat met soveel mense en ons moet met mense ook praat. Maar ons gaan soek raad op soveel plekke, soveel boeke, soveel video's op YouTube en op die internet. Net om agter te kom dat selfs al daardie liggies word maar later uitgedof en oorweldig deur die duisternis. Maar hoor vanmôre, daar is 'n lig wat skyn en die duisternis kan en sal dit nie oorweldig nie. Het jy opgemerk in ons geleese gedeelte, net hierdie 5 verse, die eerste 4 verse is almal in die verlede tyd geskryf. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mens. En skielik by ons teksvers kom skryf hy hom, ek weet nie wat is so mooi Afrikaanse woord, teenwoordige tyd is nie die regte. In Engels kry jy 'n present tense en jy kry 'n present continuous tense. Wat is present continuous tense in Afrikaans? En ek sal nou vir u die verskil verduidelik. Die teenwoordige tyd is iets wat nou op hierdie oomblik gebeur, maar dit beteken nie dit gaan oor 'n paar oomblikke weer gebeur nie of môre weer gebeur nie. Maar is dit die deurlopende tyd? Is dit die regte woord? Die Afrikaanse deurlopende tyd. Die deurlopende tyd. Dis eintlik, as jy na die oorspronklike Grieks gaan kyk, is hierdie vers geskryf in die deurlopende tyd. Eintlik baie korrek sou dit ook so vertaal kon word, en die lig hou aan skyn in die duisternis en die duisternis sal dit nooit oorweldig nie. Dis in die oorspronklike taal waar jy die betekenis vir hierdie vers kry, my broeder en suster, hoor vanmôre, daar is 'n lig wat eintlik al van ewigheid af skyn. Maar 2000 jaar gelede het hierdie lig fisies op aarde in 'n persoon kom skyn. Dit bring my by my tweede punt, my broeder en suster. Daar is 'n lig wat skyn, maak nie 'n fout nie. Wat is die bron van hierdie lig? Bron van hierdie lig is in die eerste plek 'n persoon. Dis nie sommer net 'n abstrakte konsep nie. Dis nie 'n abstrakte lig. Dit is nie 'n lig wat uit 'n ander bron uitkom nie. Hierdie lig self is 'n persoon. Hy sê, in die begin was die woord, klink ook so 'n abstrakte konsep. Hy sê, en die woord was by God, nog steeds klink dit so 'n abstrakte konsep, maar dan kom hy dan sê, en die woord was God. Dis nie meer 'n abstrakte konsep nie, dis 'n persoon, hy verpersoonlik dit. Hy sê, hy was in die begin by God, nie dit nie, hy is 'n persoon. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. En hierdie lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. My broeder en suster, die lig het 'n naam. Die lig is 'n persoon. Nie net is die lig 'n persoon nie, die lig is God. Dis nie net enige persoon nie. Hy sê, want in die begin was die woord en die woord was by God. Maar die woord was God. Die Godheid self, die tweede persoon in die Godheid, ons Here Jesus Christus. As Johannes aangaan in hierdie gedeelte, dan gee hy vir ons ook sy naam. Want hy sê in vers 14, sê hy eers hierdie woord, en die woord het vlees geword, en het onder ons gewoon, en hoor, ons het sy heerlikheid aanskou, ons het sy lig gesien, soos van die enige geborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Kom in vers 17, dan noem hy hom by die naam, hy sê, want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom.
Daar is 'n lig wat skyn, my broeder en suster, van alle eeue af, maar duidelik het dit begin skyn. Op die helderste 2000 jaar gelede en daai lig het nog nooit ophou skyn nie. En die duisternis kon dit nog nooit oorweldig nie. Hy is die Skepper God. Hierdie lig sê alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. My broer en suster, dit sê vir my dat hierdie lig, hy sê dit in die begin was die woord. So hy was nog in die begin, Johannes verwys eintlik terug na Genesis 1 vers 1 waar die skepping plaasgevind het. In die begin was die woord alreeds daar. So ons lig wat kom skyn het die Here se lig wat in hierdie wêreld God se lig Jesus die lig wat kom skyn het skyn al van voor die skepping af. So hy's buitekant ons skepping se domein. Hy's nie onderworpe aan hierdie skepping nie. Hy's nie onderworpe aan die duisternis wat ingekom het hierdie sondeval nie. Dis hoekom die duisternis hom nie kan oorweldig nie, want hy's 'n lig wat skyn van buite alles wat bestaan. Wat bo dit alles is, wat alles gemaak het wat bestaan. Paulus skryf so mooi daaroor as ons kyk in Kolossense. Kolossense 1 vers 16 tot 17. Hy sê want in hom, dis Jesus, is alle dinge geskape wat in die hemel en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape en hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Sal u dit hoor vanmôre in jou donker situasie of as jy in 'n duister donker situasie jouself bevind dalk later hierdie jaar. Sal jy vanmôre se boodskap onthou dat daar is een wat jou vashou, wat jou gevorm het, jou gemaak het. Daar is een, hy is die lig van hierdie wêreld wat skyn in duisternis. Vir hom is die nag helder soos die dag. En hy hou vas en hy hou jou in stand. So mooi die Engels sê in him all things hold together. Wanneer jou lewe uitmekaar uit voel dit val uitmekaar uit, sal jy vanmôre hoor, daar is 'n lig wat skyn in die donkerste plekke. Die duisternis kan dit nie oorweldig nie en hy is in staat om alles bymekaar te hou. Wat is die krag van hierdie lig? Dis my derde punt. Eerste punt was daar is 'n lig wat skyn. En hy skyn van alle ewigheid af en hy sal skyn tot in alle ewigheid en die duisternis sal dit nie oorweldig nie. Punt nommer 2 was hierdie lig het 'n bron. En sy naam is Jesus. Die derde punt is wat is die krag van hierdie lig? Wel, vers 4 van ons geleesde gedeelte sê in hom was lewe. En die lewe was die lig van die mense. Weet jy my broeder en suster, ek en u lewe nie omdat ons lewe in onsself het nie. Ons is nie 'n bron van lewe nie. Elkeen van ons lewe vanuit 'n ander bron. As Paulus daar preek in Handelinge 17 kan jy dit gaan lees. Ek dink is al rondom vers 25 rond waar hy oor dit praat. Dan preek hy vir die Ateeners. Dan praat hy daar dan sê hy want dit is God, die Skepper God wat alles gemaak het, wat hemel en aarde gemaak het, wat alles in stand hou en dan sê hy wat aan ons almal die lewe en asem gee. Elke asemteug kom uit 'n ander bron. En daardie bron is Jesus Christus. Selfs of jy 'n God loonaar is en of jy nou in God glo of nie glo nie, of jy hom wil glo of nie glo nie, elke asemteug is genade. Dit kom uit 'n ander bron. Ons het nie lewe in onsself nie, maar ons lees van 'n lig wat nie net die bron van lig is in homself nie, maar wat die bron van lewe is in homself. In hom was lewe. Die woord hier in die Grieks wat gebruik word vir lewe is nie algemene lewe soos op ander plekke in die Bybel nie. Dit praat van goddelike lewe. Praat van ewige lewe. Lewe wat nie uit 'n ander bron kom nie, maar waarvan hy die bron self is, die bron van die lewe. So wat ek vir u wil sê vanmôre is my broeder en suster, wanneer jy in daai donker diep gat sit van depressie of smart, pyn of ellende of die donker gat van sonde,
Hoor vanmôre, daar is 'n lig wat skyn. Die duisternis kan dit nie oorweldig nie, terwyl dit vir jou voel die lewe tap uit jou uit. Is daar 'n lig wat lewe gee? En hy wil ook lewe in jou gee. Hy wil in jou nuwe lewe gee. Hy wil jou optel, hy wil aan jou sy lewe gee. Tweede ding wat hierdie bron van lig doen. Tweede krag van hierdie lig is dit verlig elke mens. As jy net bietjie verder lees vers 9 sê die waaragtige lig wat elke mens verlig was aankom in die wêreld. Wat elke mens verlig. Laat my dink aan Titus 2 vers 11 waar hy sê die reddende genade van God wat in Jesus natuurlik is. Die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Wat doen duisternis? Dit maak dat jy nie kan sien nie. Maak dat jy nie die waarheid kan sien nie. Dit maak dat daar twyfel in jou hart opkom en omdat elke mens weens ons eie sondige natuur as jy nog nie by Jesus uitgekom het nie, is jou hele lewe duisternis. Dan is daar geen ander bron van lig as hy nie in jou lewe kom skyn nie. Dan maak dit jou blind vir alles. Dan word die hele lewe 'n leuen. Maar skielik, as die lig van God kom skyn, as Jesus kom skyn in jou lewe, wat gebeur as jy in duisternis is en jy sit 'n lig aan? Skielik kan jy sien wat om jou aangaan. Dit bring die lewe in perspektief. Skielik, ja my broer en suster, die Here het ons nie gevrywaar as sy kinders van al die dinge in hierdie lewe wat kan skeefloop nie. Ons beleef ook siekte. Ons beleef ook smart. Ons geliefdes sterf ook, onsself sterf ook. Want hierdie lewe soos om Jurie so mooi gebid het vanmôre gaan verby, is ons net tydelik hier. Ons moet nie vasraak aan hierdie lewe en hierdie wêreld nie. Want dit is net tydelik. Maar weet jy, ons kyk vas in dit want die duisternis om ons wat ons so oorweldig maak ons blind. Maar wanneer die lig van Jesus in jou lewe begin skyn in jou situasie, dan begin jy perspektief kry. Skielik begin ek 'n groter prentjie raak sien. Skielik begin ek agterkom, maar Here, U het dalk 'n doel en 'n plan met hierdie ding wat in my lewe gebeur. En al was dit dalk weens my eie toer en dat ek dalk in hierdie situasie beland het, Here, U wys vir my daar is uitkoms. U is 'n lig wat skyn. U is die lig van redding. Wat kan jou so blind maak dat jy nie kan sien nie as sonde, die duisternis van sonde? Hoor vanmôre, maar as die lig van Jesus in jou lewe skyn, sal hy die duisternis uitdryf. Dis die tweede krag van hierdie lig. Hy gee aan jou lewe, nuwe lewe waar die duisternis dit uittap, kom gee hy vir jou nuwe lewe. Waar die duisternis jou oorweldig en dit voel vir jou maar ek kan niks rondom my sien nie en die raak verboue reed. Hoor vanmôre, dis 'n lig wat elke mens verlig. En dit leer jou van God en dit wys vir jou daar is uitkoms en sy naam is Jesus. Derde ding wat lig doen, soos ek nou gesê het, dit skyn nie net en wys vir helder nie. Dit dryf die duisternis weg. By implikasie, as ons na ons teksvers kyk, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Dit skep 'n prentjie by jou van lig en duisternis wat in 'n oorlog is. Wat in stryd is met mekaar. Maar as die duisternis en die lig kan oorweldig nie, wat is die implikasie? Dit gebeur juis omdat die lig elke keer die duisternis oorweldig. Dis wat die Here in my en u lewe wil doen, my broeder en suster. Hy wil deur sy lig die duisternis in jou lewe oorweldig. Moenie laat in 2019 die duisternis jou oorweldig nie. Sal jy nie oorgee aan die lig en sê Here kom skyn in my, laat u lig my oorweldig nie. En hy sal dit doen. Laat my dink aan Johannes hoofstuk 8 vers 12 skryf sê Jesus. En Jesus het weer met hulle gespreek en gesê, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Wil jy nie jou duisternis verruil vir die lig nie? Dis ons tema vir môre, verruil jou duisternis vir die lig. Sal jy nie in daai diep donker gat opkyk en sien, maar daar is 'n lig wat skyn en jou duisternis kan dit nie oorweldig nie. Kosbaar om te weet, my broeder en suster, daar is 'n lig wat skyn, wat sterker is as enige duisternis waarin jy jouself kan bevind.
Maar weet jy, ek en u, my broeder en suster, staan voor 'n keuse. Want as ons Johannes 1 verder lees, kom ons op 'n beginsel af wat u reg hierdie Bybel sal vind. God sal sy lig nie op jou afdoen nie. Uit sy grootte liefde vir ons het hy as die lig van die wêreld gekom. En hy het nie net in sy goddelikheid geskyn van daar ver af nie. Hy het een van ons kom word. Hy het onder ons kom woon. Hy het die vlees op homself geneem. Ja, en hy het later die dood op homself geneem. En die dood kon nie hou vas op hom kry nie. Hy moes die dood op homself neem. Want die dood en die duisternis kon hom nie oorweldig nie. Die dood kon hom ook nie hou nie. Hy het opgestaan uit die dood. En hy lewe sodat hy vir elke van ons deur sy lig, deur sy lewe, die ewige lewe kan gee. Deur sy bloed wat hy gestort het om ons sondeskuld te betaal. Maar hy gaan dit nie op jou afdwing nie. Kom ek lees vir julle 'n bietjie verder. Vers 5 het gesê en die lig skyn in die duisternis. En die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was 'n man van God gestuur wie se naam Johannes was, is Johannes die Doper. Hy het tot 'n getuienis gekom om van die lig te getuig, sodat almal deur hom kon glo. So daar was mense wat die lig ontmoet het en wat begin getuig het van hierdie lig. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Vers 9 sê, die waaragtige lig wat elke mens verlig, was aankom in die wêreld. Geboorte van Jesus. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. Hoekom nie? Want die wêreld was al so boos, so oorweldig deur die duisternis. En die hart van die mens is van die sondeval af boos van sy jeug af. Hy sê in vers 11, hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Wat gebeur hier? Die lig het gekom, maar die mense het die lig verwerp. As jy net twee hoofstukke aangaan in hoofstuk 3. Wat sê hy vers 19? En dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het en die mense het die duisternis liewer gehaat as die lig, want hulle werke was boos, want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. So die wêreld was so lief vir die duisternis dat hulle die lig nie wou hê nie. En hoe hartseer vandag nog, my broeder en suster, sien ons dit. Ja, daar is 'n lig wat skyn en die wêreld huil oor die gevolge van die duisternis en tog het hulle die duisternis so lief dat hulle die lig nie wil hê nie. Vanmôre kom haar boodskap na u toe. My naam is ook Johannes toevallig. Moet ek ook maar hier staan met gebroke lippe van klei en getuig van 'n lig wat skyn? Dalk sit u vanmôre in hierdie diens of u kyk na hierdie video op YouTube of op DVD. Luister eers na hierdie boodskap. Dan hoor jy vanmôre getuienis van 'n lig wat skyn. En die vraag is vanmôre, wat gaan ek en u doen met daardie lig? Want daar is sommige wat dit verwerp het. Die meeste verwerp dit. En hulle verswelg saam met hierdie duisternis. En hulle bly onder die oordeel van 'n heilige en regverdige God. Hoor vanmôre, eendag sal almal daardie lig sien skyn. Sal elke knie buig en elke tong sal bely dat hy die Here is. Maar dan sal daardie lig, as jy hom verwerp, teen jou tel, nie vir jou tel nie. Maar dank die Here, ons geleesde gedeelte daai gaan aan. Hoofstuk 1 vers 12 sê: "Maar almal wat hom aangeneem het, wat hom nie verwerp het nie, wat hom vasgegryp het, wat hulle lewens aan hom oorgegee het, almal wat hom aangeneem het, all that received him, almal wat hom ontvang het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is." Hoor vanmôre, as jy die lig vasgryp, gebeur daar iets met jou. As jy jou hart en lewe oorgee en jy kom na die lig, dan wederbaar hy jou.
Hy dryf die duisternis so uit, hy maak jou 'n kind van die lewende God. Hy sê wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. Hy maak jou 'n kind van God. Skielik is jy nie meer 'n kind van die duisternis nie. Skielik is jy nie meer duisternis soos wat Efesiërs 5 vers 8 ons noem nie. Hy sê maar dan het jy oorgegaan na die lig. Dan word jy deel van sy lig. Nie net maak hy jou sy kind nie. Nie net verander hy jou lewe nie. Nie net haal hy jou uit die duisternis nie. Hy kom woon by jou. Want Jesus, ja, dit vertel nou van sy vleeswording, maar die beginsel is dieselfde. Vers 14 sê, en die woord het vlees geword en het onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Wat het hy kom doen? Hy het onder ons kom woon. Weet jy, dis vandag nog so, as jou hart en lewe aan die Here Jesus oorgee, dan kom woon hy by jou. Hy kom woon binne in jou deur sy gees. As Johannes 14 gaan lees, dan sê hy, as julle my woord bewaar en julle my liefhet, dan sal ek en my Vader na julle toe kom en by julle woning maak. En in daai gedeelte praat hy juis oor die Heilige Gees, waardeur hy dan in ons woon. As jy na die lig kom en oorgie aan die lig en toelaat dat sy lig in jou skyn, sal die lig in jou kom woon. Dan maak hy jou hele lewe vol van sy lig. Wil jy nie vanmôre jou duisternis verruil vir sy lig nie? Jy het reeds gesien, hy dryf die duisternis buite. Johannes 12, wanneer jy kom na die lig, wanneer jy hom aanneem, sê Johannes 12 vers 46, ek het as 'n lig in die wêreld gekom, sodat elkeen wat in my glo, nie in die duisternis sou bly nie. Broer en suster, ek weet nie waar u jouself vanmôre bevind nie. Dalk sit u vanmôre in 'n donker, diep gat van duisternis. Oorweldig deur die duisternis en die lewe word uit jou uitgetap, of dit nou is weens smart, pyn, siekte, ellende, of dit is weens krisis, of dit is weens depressie, maar hoor vanmôre of dit is weens sonde. Daar is 'n lig wat skyn en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Wil jy nie vanmôre kom en jou duisternis verruil vir die lig nie? Hy wil in jou lewe skyn. Hy wil jou vrymaak. Hy wil vir jou nuwe perspektief op die lewe gee. Hy wil vir jou hoop gee. En weet jy, my broeder en suster, as ons dink aan die tyd waarin ons leef, die eindtyd, en hiermee sluit ek af, gaan daar 'n dag wees wat ons vry gaan wees van hierdie donker wêreld. Eersdaags hoop ons en vertrou ons gaan Jesus ons kom haal. 1 Johannes 3 vers 2 sê, geliefdes, nou is ons kinders van God. As jy toegelaat het dat sy lig in jou skyn, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees. Hoekom? Omdat ons hom sal sien soos wat hy is. My broeder en suster, kom ons sluit ons oë en ons eer die Here ook vir hierdie boodskap. Here, so dankie dat in ons duisternis, waar die duisternis ons so maklik oorweldig, is daar 'n lig wat skyn, sy naam is Jesus, en die duisternis kan en sal dit nooit oorweldig nie, want hy het alreeds die graf, hel, dood en die bose en die duisternis oorwin aan die kruishout van Golgotha, en toe daardie môre, daardie sonndagmôre, by opstaan uit die dood. Want selfs die dood kon hom nie hou nie. Want die dood en die hel en die sonde kon sy lig nie oorweldig nie. Dankie daarvoor, Here, dat daar 'n lig is wat skyn. En vanmôre, Here, het ons gehoor dat U ook in ons eie hart en ons eie lewens wil kom skyn. Sal U vanmôre dit doen? Terwyl elke hoof gebuig en elke oog gesluit is. Miskien sit jy vanmôre hier in 'n donker diep gat. Wat ook al die rede mag wees. Daar is 'n lig wat skyn. En selfs jou duisternis
waarin jy jouself bevind, kan hom nie oorweldig nie. Maar jy moet na hom toe kom en hom toelaat dat hy sal skyn. As jy vanmôre in 'n diep gat sit van duisternis, angs en vrees, wat ook al mag wees, selfs van sonde, dis hoekom hy gekom het, om hy duisternis uit te dryf. Nie jou hand opsteek nie, ek wil graag saam met jou 'n gebed doen. As jy vanmôre gebed verlang, en sê, Here, dink aan my vanmôre, sal u lig vanmôre in my lewe skyn, wil jy nie jou hand opsteek nie, ek wil so graag saam met jou bid. Eers hande wat opgaan, dankie, kan maar weer laat sak. Moenie die diens uitrek nie, nog 'n laaste maal. Sê vanmôre die Here nodig het en sê Here, kom skyn vanmôre weer in my lewe. Wil ek vir jou bid. Here, baie dankie. Dankie Here dat U in ons lewens wil skyn. En Here, waar ons vanmôre baie van ons dalk in 'n diep gat sit. Ons het nie meer krag nie, Here, en in elk geval kan ons as mens nie self uit so 'n situasie kom nie. Maar dankie dat U vanmôre U lig laat skyn. Dankie dat U U sterke hand na ons uitstrek van genade. Want in Hom het ons die heerlikheid van God aanskou. Ja, genade op genade. Genade en waarheid. Dankie dat U vanmôre swakke hande in U sterke hand neem. Dankie dat U vanmôre mense optel. Here, uit hulle donker diep gat, Here, wat dit ook al mag wees, van depressie, van smart, van ellende, van krisis, van hoop verloor, van sonde, en dat U vanmôre mense vry maak, vir ons nuwe perspektief gee. Sal U ons optel, Here, sal U ons swakke hand in die sterke hand neem en ons lei, ook hierdie onbekende jaar in. Here, U is lig en in U is daar geen duisternis nie. Dankie dat ons daarom, as ons net agter U aanloop en U voetspoor volg, ons hand in U hand, sal daar altyd lig wees. Ons eer U daarvoor. Seën my kosbare broers en susters en almal wat na hierdie boodskap luister. Ons bid dit in Jesus naam.